Matteus 14 vanaf vers 22. Die opskrif sê: Jesus loop op die see. Jy moet toch vir môre se DVD bekom. As daar nou een boodskap is wat die bassein dat klink, dan is dit volgens een boodskap. Jy moet dit asseblief vir jy kry en luister sommer weer daarna en deel dit ook vir ander mense uit. Ons lees dan saam Matteus hoofstuk 14 vanaf vers 22. En Jesus het dadelijk sy disippels gedwing om in die skuit te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant, terwyl hy die skare wegstuur. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in die eensaamheid te bid. En toe dit aand geword het, was hy daar alleen. En die skuit was al in die middel van die see, geteister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Maar in die vierde nagwaak het Jesus na hulle gekom, al wandelende op die see. En toe die disippels om op die see sien loop, word hulle ontsteld en sê, dit is 'n spook, en hulle het geskreeu van vrees. Maar Jesus het dadelijk met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. En Petrus antwoord hom en sê, Here, as dit u is, beveel my om op die water na u te kom. En hy sê, kom. Petrus klim toe van die skuit af en loop op die water om na Jesus te gaan. Maar toe hy die sterk wind sien, het hy bang geword. En toe hy begin sink, roep hy uit en sê, Here, red my. En Jesus het dadelijk sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Daarop klim hulle in die skuit en die wind het gaan lê. Toe kom die wat in die skuit was en val voor hom neer en sê, waarlik, u is die seun van God. En hulle het oorgevaar en in die land Genesaret gekom. Tot sover my teksvers vir vanaand is vers 29 en hy sê, kom, Petrus klim toe van die skuit af en loop op die water om na Jesus te kom. Ek wil met u praat vanaand oor hierdie gedagte, radikale vertroue. Radikale vertroue. Vertroue of geloof. Geloof is mos maar vertroue. Radikale vertroue. Bietjie agtergrond. Hierdie gedeelte speel af na een van die grootste wonderwerke wat Jesus gedoen het. Bonatuurlike wonderwerk wat daar duisende mense gesien en beleef het. As jy net kyk na vers 20 en eintlik 'n paar verse voor dit is waar Jesus die 5 broodjies en 2 visies vermeerder vir die skare. As jy kyk wat sê vers 20, hy sê, en almal het geëet en versadig geword en hulle het die oorskot van die brokstukke opgetel, 12 mandjies vol. Hoe baie mense was daar? En dit was omtrent 5000 manne wat geëet het, buiten die vroue en kinders. As elke man een vrou het, en elkeen 2 kinders, of as jy gemiddeld wil uitwerk, en praat jy van bykans 20000 mense, vir wie Jesus op een slag met 5 broodjies en 2 visies kos gegee het. En die rede kom ek hierdie vir u noem is, want dis waar ons geleesde gedeelte aan begin, en hy sê direk na dit, en Jesus het dadelijk, net na dit gebeur het, het hy sy disippels gedwing om in die skuit te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant. Wie van u glo dat ons dien die God van die onmoontlike? Dan glo ek gaan ons allemaal ons hande opsteek en sê, ons glo dit, ons lees in die Bybel al die wonderlike tekens wat die Here gedoen het, bonatuurlike wonderwerke, genesingswerke. Vanaand het ons gelees waar hy op die water geloop het, hoe dat die storm stil raak toe in die boot klim, en so aan, en ons kan aanhou om die een wonderwerk na die ander te noem, en selfs in ons eie lewens het baie van ons al die wonderwerkende krag van God beleef. Dinge wat vir die mens onmoontlik is, maar by God is alle dinge moontlik. Maar weet jy my broeder en sister, dis vir ons almal, my inkluis, baie maklik om te sê, ons glo in die God van die onmoontlike. Maar wanneer die storms van die lewe kom, en ons geloof op die proef gestel word, dan kom ons baie maal agter dat ons geloof in die onsienlike God is maar baie klein. Ons vertroue in hom kwyn maklik wanneer die storms van die lewe kom. En daarom praat ek vanavond met u oor hierdie tema. Radikale vertroue. Mag die Here in ons harte 'n radikale vertroue in hom opwek.
En ek wil graag 'n paar dinge vanaand vir u uitlig uit hierdie gedeelte en ons gaan stelselmatig maar deur dit werk. Net 3 punte vir die uitlig. Die eerste punt wat ek onder die aandag wil bring is die opdrag. Nou dit staan nie baie duidelik hier nie, maar dit word baie sterk geïmpliseer. Vers 22 sê, en Jesus het dadelik sy disippels gedwing om met die skuit te gaan en voor hom uit te vaar. Met ander woorde, Jesus sê vir sy disippels, klim in die boot en vaar oor na die ander kant. Maar het dit nie opgeval dat hy hulle moes dwing om dit te doen? Hoe hartseer, my broeder en suster, dat die Here ons baie maal moet dwing as sy kinders om te doen wat hy van ons verlang. En die Here doen dit op verskeie maniere, hy kan dit deur storms doen. Ek wil nie vanaand oor al die maniere praat hoe dat die Here ons dwing baie keer om te doen wat hy wil hê. Ja, en hy dwing ons nie soos die duiwel wat jou in 'n hoek sal skop tot jy nou maar doen wat hy sê nie. Nee, die Here gebruik baie keer omstandighede omdat hy nie wil hê ons moet verlore gaan of terugsak nie. Gebruik hy omstandighede om ons baie keer te dwing om sy wil uit te voer. Maar hoe hartseer en dit wys na my en nie, net soos na die disippels, 'n vinger my broeder en suster. Hoekom moet die Here eers op die punt kom waar ons moet doen? Waarom reageer ons net onmiddellik wanneer hy met ons praat en vir ons opdragte gee in sy woord nie? Duidelike opdragte. Wat is meer duidelik as om vir sy disippels te sê, klim in die skuit en vaar oor na die ander kant, ek sal julle daar kry. Waarom het hy hulle gedwing? Ek het bietjie daaroor gaan dink. Nou die evangelie volgens Johannes gee vir ons die een rede, maar ek glo daar is ook 'n ander rede, maar die rede wat in die Bybel direk vir ons vermeld word, as jy die gedeelte in Johannes 6 gaan lees, dan sal jy sien dat daar sê die woord van die Here vir ons, dat die skare nadat hulle hierdie wonderwerk aanskou het van Jesus wat die brood vermeerder het en die vis, wou hulle hom met geweld koning maak. En Jesus stuur daarom vir die eers in die eerste plek sy disippels oor na die ander kant, sodat hulle nie ook opgesweep raak saam met die skare nie. En omdat hulle sy direkte volgelinge is, en in daai opsig as leiers gesien word deur die res van die volk, want hulle is Jesus se binnekring, stel dit dan ook vir die res 'n voorbeeld dat die oomblik wat die leiers dan nou verdaag, dan kan die res ook verdaag. Dis hoekom hy ook vir hulle sê, sodat ek die skare kan wegstuur. Maar daar is 'n ander rede ook, my broeder en suster, glo ek. Jy weet, meeste van Jesus se disippels was vissermanne. Hulle het die wolke en die tekens in die lig herken en baie goed geken. Hulle het geweet wanneer daar 'n storm aankom is. Daarom dat ek glo die Here ook oor hierdie rede hulle moes dwing om in die skuit te klim. Ek glo hulle sou dalk vir hom sê, "Maar meester of rabbi of Here, ons kan nie oorvaar nie, hier's 'n storm op pad." En die Here dwing hulle nog steeds om in die skuit te klim en oor te vaar. Hy gee hulle die opdrag. Vaar oor na die ander kant. Ek sal julle daar kry. Dis dan ook natuurlik wat hulle doen. Hulle vaar oor na die ander kant. Waarom moet die Here ons altyd dwing, my broeder en suster? Sal ons nie maar leer om die Here te vertrou, omdat hy, wanneer hy vir ons opdrag te gee, al lyk dit nie vir ons of dit goeie waters is om oop te vaar nie. Al lyk dit vir ons daar broei 'n storm en al broei daar 'n storm, my broeder en suster. Hy is die God van die onmoontlike. As die Here vir ons 'n opdrag gee om uit te voer, sal geen storm ons kan keer as ons dit wil uitvoer nie. Want die Here is aan ons kant. Die Here gee vir hierdie disippels 'n opdrag, vaar oor ten spyte van die storm. Ten spyte van die storm sal ons weer leer om die Here te vertrou ten spyte van die storm. Weet jy, my broeder en suster, ons is so baie maal vasgevang in ons logika. Ons probeer met logiese redenasies en alle rande slim praatjies vir die Here verskonings uitdink hoekom ons nie sy opdragte kan uitvoer nie. In sulke tye dwing die Here ons om in die skuit te klim en oor te vaar. Wat gaan dit die Here kos om my en u in die tyd wat ons leef, soos ons vanoggend ook gehoor het, wakker te maak om sy woord ernstig te begin opneem en om gehoorsaam te wees ten spyte van hoe dit daar buite lyk? So die eerste plek, die opdrag. Tweede plek, tweede punt waar ek met u wil praat is die storm. Vers 24 sê, en die skuit was al in die middel van die see. Nou, u wat al saam met ons in Israel was, weet dat die meer van Galilea, die rede kom die see van Galilea ook genoem word, is want dit is 'n geweldige groot meer. En as dit bietjie mistig is, dan kan jy amper nie aan die ander kant sien nie.
Dit is geweldige groot meer. Maar, wanneer daar ook stormwinde op hierdie meer begin waai, dan kom daar werkelijk storms en golwe, soos wat jy op die see ook sal vind. Dit is een geweldige onstuimige see, wanneer daar ook storms is. En hier is hulle al in die middel van die see. Hoor wat sê die woord van die Here, geteister die golwe, hier is een storm. Golwe, die branders breek binnen in die boot. En dan sê hy ook, en die wind was teen hulle. Maar dit is ook vir my een beskrywing, my broeder en sister, nie net van fysische storms nie, maar sê ons nie ook in die Afrikaanse spreektaal, dat die wind is teen my as dinge nie goed gaan nie. Of ek vind myself in een storm. Somtijds is die winde en die golwe van hierdie lewe slinger ons so makkelijk rond. Hulle sit in hierdie storm in die middel van die see. Van die ander evangelies sê dat hulle was al moeg geroei, omdat hulle so teen die wind is. En dan sê hy nog in vers 25 ook, maar in die vierde nachtwaak, dis hoe lank hulle al roei. Nog voor het donker geword het, het die Here al die skare weggestuur. Die vierde nachtwaak, my broeder en sister, is tussen 3 en 6 hierdie ochend, so hulle het al dwars dier die nacht gesikkel, om aan die ander kant te kom. Hulle spook teen hierdie storm. En jy weet, my broeder en sister, wanneer storms ons tref, of het nou fysisch is, en of het dan nou symbolisch is, symboliese spreektaal van probleme en krisisse wat ons tref, afhangende van die grootte van die storm, maak dat ons baie maal belangrike dinge vergeet. En die eerste plek, wanneer ek daar in die storm sit, gaan het lankal nie meer so seer oor een opdracht waarmee ek bezig is, en dan begin ek dink aan oorleving. Hulle het vergeet dat het Jesus was, wat vir hulle opdracht gegee het om oor te vaar. Hulle het die opdracht van die Here in die groot mate glo ek, dalk vergeet, hulle is er al een spook om oorleving, hulle is bang. So baie maal vergeet ons ook die opdragte van die Here wanneer dinge swaar raak. Vooral in die tyd waarin ons lewe, as ons die eindtyd ingaan, my broeder en sister, ons die afgelope tyd, afgelope paar maande al, baie keer ook praktiese dinge aan die genoem, waarop ek die vanavond weer wil uitbrei nie. Maar Bybelstudie, gebed, kerk, bywoning, noem die basiese dinge, die paraatheid, ons moet paraat wees. Ons moet gereed wees, Jesus kom, ons moet volhard tot die einde toe. Noem dit, noem die praktiese opdragte wat die Here vir ons in sy woord gee vir die tyd van ons lewe. En wanneer die tye swaar raak, is dit so maklik om die opdragte te vergeet. En ons begin rondskarrel om oorlewing. En ons haal ons oë van die opdrag af. Nie net vergeet ons die opdrag nie. Ons vergeet maklik hom wat die opdrag gegee het. Dis die hartseer, my broeder en sister, een ding wat ek opmerk in hierdie gedeelte, en wat ook prakties op my en die lewe van toepassing is, ons vergeet hom wat die opdrag gegee het, en soos ek flissies genoem het aan die begin van my boodskap, wie is het wat die opdrag vir die disippels gegee het? Dit was Jesus self, dit is die Seun van God, God self, wat vir sy disippels sê, vaar oor na die ander kant, weet jy my broeder en sister, as die Here vir my en jy opdrag gee, soos die Engelse sê, come hell or high water, as ons hy opdrag uitvoer, sal nie eers die storms van hierdie lewe ons onderkry nie. Niks sal ons kan onderkry, as ons die opdrag van die Here uitvoer in nederige gehoorsaamheid nie. Want dis die Here wat die opdrag gegee het. En as hulle aangehou roei het, en aangehou spook het, met hierdie gesindheid van, dis die Here wat vir ons die opdrag gegee het, dan sou hulle die ander kant bereik het, my broeder en sister, glo ek, sou dit nie eens nodig gewees het vir Jesus, om hulle te ontmoet, om hulle te moet aanhelp nie. Weet jy, hoekom sê ek dit? Gaan lees die gedeelte in Markus 6, vers 48 sê, en Jesus het op die see na hulle aangestap gekom, en hy wou by hulle verby gaan. Hy wou nie in die boot klim nie, hy het ons klaar die opdrag gegee, vaar oor, jylle sal uitkom, as jylle aan my glo en vertrou, want ek het vir jylle die opdrag gegee, sal jylle dit uitvoer. Ek sal jylle ander kant kry, maar die Here ken ons hart, en my broeder en sister, hy weet, hoe maklik ons geloof kwyn, en hoe maklik ons dinge vergeet. Weet jy my broeder en sister, wanneer die storm woed, volgende ding wat gebeur,
Vers 25 sê, maar in die vierde nacht waak het Jesus na hulle gekom, al wandelende op die see. Hoor nou, en toe die disciples hom op die see sien loop, word hulle ontsteld en sê, dit is 'n spook. Selfs toe die Here homself van hulle openbaar, het hulle hom nie herken nie, want dis ook een ding wat storms en krisistye in ons lewens doen. Selfs baie keer is die storm so groot, dat selfs al openbaar die Here homself van ons in die storm, dan kan ons hom nie herken nie. Maar dit sê vir my iets van ons self, my broeder en sister, dit sê vir my, laat eintlik 'n vraag by my, hoe goed ken ons die Here? Dat toe Jesus en sy disippels aangestap kom op die water, toe herken hulle hom nie. Herken ons die Here wanneer hy aan ons verskyn, homself aan ons openbaar, op welke wyse ook al? Maar die storm maak ons baie maal blind vir hom, my broeder en suster. Ons verloor perspektief. My derde punt vanaand is die ontmoeting. Ons het gesien die opdrag, die storm, maar dan die ontmoeting. Maar Jesus het dadelijk met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. Moenie vrees nie, dit is ek. Letterlik staan daar eintlik, dit is ek is. As jy ook na die evangelie van Johannes gaan kyk, dis een van die uitsprake waar Jesus aan hulle openbaar dat hy die groot ek is. En jy kan het baie sterk uit die gedeelte aflei, want hoekom het hy die oomblik toe in die skuit klim en die ander disciples voor hom neergeval en gesê, waarlik, hy is die seun van God. Want hy het die ek is uitspraak gelever, hy het homself geïdentificeer aan hulle, hy het homself geopenbaar aan sy disciples, in die middel van hulle storm was Jesus daar. En hy sê vir hulle, moenie vrees, dit is ek. Waarom is julle so klein gelowig? Waarom is julle so bang? Waarom vergeet julle so gou wat nou net gebeur het? Jy sien my broer en suster, as jy storms baie keer woed, vergeet ons ook die ander wonderwerke wat die Here al in ons lewens gedoen het. En hier verskyn aan hulle, hulle het net 'n paar uur voor dit een van die grootste wonders gesien, waar hy vir 20.000 mense kos gee. 'N onmoontlike taak vir enige mens. En hulle vergeet so gou, dat vir hom is niks onmoontlik nie. Kan jy sien hulle vertroue kwyn so vinnig, toe die storm kom en hier openbaar Jesus homself van hulle. Wat sê Petrus? Petrus antwoord hom, vers 28, Here, as dit u is, hy twyfel. Hoe moeilik herken ons nie die stem van die Here in ons lewens nie. Al wanneer tye moeilik raak, my broeder en suster, en dit sê iets vir ons. Soos ons vanmôre ook gehoor het, ek dink een van die grootste redes hoekom ons in die Here begin twyfel, is omdat ons hom nie goed genoeg ken nie. Hoekom ons nie geloof het wanneer dinge moeilik gaan, vertrou op God, dat hy ons sal deurdra en begin rondskarrel, is omdat ons hom nie werklik ken nie. Ons ken nie sy stem nie, of wanneer hy ook wel met ons praat, onderdruk ons baie maal sy stem, deur wat ons ook al in ons lewe mee besig is. Here, as dit u is, sê vir my, beveel my om op die water na u te kom, as dit u is. Hy twyfel, as dit u is. Ons is veronderstel om die Here se stem te ken, my broeder en suster, nie te wonder of wat regtig hy is, nie. Ons moet weet as hy met ons praat. Here, as het u is, beveel my om op die water na u te kom. En Jesus sê vir hom, kom. Petrus klim toe van die skuit af en loop op die water na Jesus toe. Hoe ver het Petrus geloop? Op die water. My broer en suster, hy tot by Jesus geloop. Hy het feitelik tot by Jesus geloop, want as hy net al by die boot begin twyfel en gesink het, kon hy mos net die boot vasgegryp en weer ingeklim het. Hy loop op die water na Jesus toe. Skielik word dit wat onnatuurlik, dit wat bonatuurlik is, moontlik. Want God is in die saak. Die Here sê vir hom, kom, hy gee vir hom 'n opdrag. Petrus, kom, klim uit, vertrou my, loop op die water na my toe. Petrus klim uit, hy loop na Jesus toe.
Maar toe hy naby Jesus kom, vers 30 sê, maar toe hy die sterk wind sien, sekerlik die golwe, het hy bang geword. Begin twyfel. En toe hy begin sink, roep hy uit, Here, red my. En Jesus het dadelik sy hand uitgesteek en hom gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Hoekom twyfel jy? Sien my broeder en suster, ons twyfel, soos ek al reeds gesê het, omdat ons hom nie werklik ken nie. As ons werklik geweet het wie hy is, en dat niks vir hom onmoontlik is, en dan sou ons hele lewe op hom gewerp het, op sy genade, en geweet het, en die rustigheid en die vrede in ons harte gehad het, dat vir die Here is niks onmoontlik nie. Ek kan hom met my hele lewe, met my hele wese vertrou. Vers 32 sê, daarop klim hulle in die skuit, en die wind het gaan lê, onmiddellik, wind het gaan lê. En toe kom die wat in die skuit was, en val voor hom neer, en sê, waarlik, U is die Seun van God. My broeder en sister, toe die Here vir Petrus sê, kom, klim uit, kom hier na my toe. Ek het 'n mooi ding in die week gelees, wat vir my diep in my hart getref het. Weet jy, as ons in die middel van die storm is, en die Here sê vir ons, kom, klim uit. Waar was Petrus die veiligste? Kan ek hiermee uitdaag, dit was vir my so mooi. Persoon het hierdie stelling gemaak, hy sê, Petrus, en eindelijk ons almal, is veiliger op die water by Jesus, as in die boot, sonder Jesus. Ek praat vanavond met u, oor radikale vertroue, sal ons weer die Here begin vertrou, ten spuite van alles, sal ons hom weer leer ken vir wie hy is, en om vertrou ons levens in sy hande plaas, en ophou rondskarrel, en ons vertrou op allerhande ander plekke sit, want hoor vanavond, ons is veiliger as ons in geloof, een geloofstap neem en uit die boot uitklim, is ons veiliger by Jesus op die water, as in die boot sonder Jesus. Ons wys maklik vinger na Petrus en sê, hy het getwyfel, hy het gesink, hy was die enigste een wat uit die boot uitgeklim het en na Jesus toe geloop het, my broeder en sister, wat van die ander 11? My broeder en sister, sal die Here ons help? Ek weet nie, wat is die storm, of die krisis of die probleem vanaand, wat u beleef nie. Maar ek weet dat Jesus is die Seun van God, hy is die God van die onmoontlike, en vir hom is niks onmoontlik nie. Wil hy nie maar vanaand, soos Petrus, uit die boot klim, want weet die ware vertroue, ware geloof, inspireer mens, het spoor jou aan tot 'n geloofaksie, om in geloof op te staan en te sê, Here, ek gaan hier by die woord neem en ek gaan aan die beloftes vasthou en wanneer ek die met die taak wat die Here my opgelê het besig is, my broeder en suster, kan ek u waarborg as u dit doen, dan kan die storms van die lewe maar kom, dan kan die einde maar kom, want Jesus sal ons nie in die steek laat nie, hy is altyd met ons, in die middel van die storm is hy daar, en hy sê vir my en u vanaand, kom, klim uit die boot en stap saam met my. Kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Onse kosbare hemelse Vader, Here, hoe maklik kwyn ons geloof en ons vertroue in u nie net, wanneer krisis aan die deur klop nie, Here. Want Here, dankie dat u ons nie maar net aan onsself oorlaat nie, maar soos wat u in die liefdevolle genade na die disippels aangestap het in hulle storm, omdat u weet wat in ons harte is. Dankie dat u ook so na ons toe uitreik, elkeen van ons. Here God, dankie dat ons weet, Here, dat u ons nooit alleen sal los. Die woord is so vol beloftes. U het gesê, Here, dat as ons aan u vashou, sal u ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Help ons, Here, om nie langer te twyfel nie. Help ons, Here, dat wanneer ons die opdragte wat U vir ons gegee het in die skrif, Here, dat wanneer ons dit uitvoer, dat ons nie sal begin twyfel wanneer moeilike tye kom nie, maar dat ons dit des te meer sal volhard daarin. Met die wete, dat die belofte aan die einde, soos wat U vir die disippels gesê het, vaar oor na die ander kant, die belofte was, U sal hulle daar kry. Belofte is ook vir ons, Here, as ons volhard, sal U ons aan die ander kant kry, sal ons daar ontmoet, Here my God. My gebed vanavond vir ons, vir myself en vir ons kosbare gemeente is, Here, dat U in ons harte geloof sal wakker maak, 'n vaste vertroue op U, wat alle verstand te bowe gaan, Here, wat die vrees buite dryf. Help ons, Here, om uit die boot te klim, ons valse sekuriteit, soos ons vanoggend gehoor het,
en dat ons op die water na U toe sal aanstap, Here, want by U word die onmoontlike moontlik. Dankie daarvoor, Here God. Seën elkeen wat vanaand hier was. Sal U elkeen aanraak, Here God. U weet van elkeen vanaand wat hier is, wat sy hart na U roep. Wat sê, Here, help my, soos wat Petrus ook op 'n stadium gesê het. Of soos wat ons lees in die skrif van 'n man wat vir U gesê het, sê die hoofman oor 100, Here, wat sê, kom my ongeloof te help. En U het sy ongeloof te help gekom. Here, kom ook ons ongeloof te help. Ons eer en loof U daarvoor in die kosbare naam van Jesus. Amen en amen.